Away, eiers en koekies. Kyk hier, ek is terug met another one en raai weet ek vandag wat plaas daar. Kyk hier, almal het my nou seker gesien die Facebook beef, right? Maar met Plaasnaar en Junior. So ek weet nie of dit is vir Junior of wat nie. Maar wat ek van my kant af kan sê is dat die diss of die whatever, of die beef whatever. Ek vat nie nog kante of whatever nie. As net 'n bietjie entertaining. You know what I mean? En Junior het 'n moerse klomp followers, almal ken Plaasnaar. I mean, die hele Suid-Afrika ken seker Plaasnaar. En Plaasnaar het, ek weet nie of die ou song is nie, maar hy het die song vanoggend of gister gedrop. En ek is like, wow, kyk vir Plaasnaar, maar ek weet Plaasnaar kan rap en hy het songs. En by kom ons kyk net gou wat sê die man actually in sy song. Ek gaan dit try om te break down, maar hy het nog als baie baas gehad. Om my te Oh, snap. Wat ek net gou my earphone goedetjies uitsort. Kom ons kyk. Hoe, ja, nee, ek weet nie hoe kort ek kyk na die goedes wat ek klaar is nie. But anyways. Here we go. Daar. En kom ons begin. Dag om my te dis, ek sal vir jou dig, ek is lyfstraf. Die move lyk is ewe wat die ek sal vir jou dig, ek is Om vir my te dig, sal ek vir jou tig. Okay? Sal vir jou dig, ek is lyfstraf. Die move lyk is ewe wat die appel geëet het. Die Sabbat ook skoon vra vir Moses, ek sal vir jou dig, sal vir jou dig, ek is petit. Die tyd vir die king op sy troon. Julle Shit, wag vir op wag, om wag, my ek te maak dis, kak aan. ek sal vir jou dig, ek is lyfstraf. Die Om my te dis, sal ek vir jou tig, ek is lyfstraf. Want as iemand tig, is dit lyfstraf back in the day genoem. Lekker Plaasnaar! Lyfstraf. Die move lyk is ewe wat die appel geëet het. Die Sabbat ook skoon vra vir Moses, ek is eerlik. Wag gou, wat? Ek try om uit te figure wat hy sê daar so. Van Adam en Eva. Eet het. Die Sabbat ook skoon Come on man. Fuck. Move lyk is ewe wat die appel geëet het. Die Sabbat ook skoon vra vir Moses, ek is eerlik. Ek is die beste in wat ek doen. No cap en julle weet dit. Baas Ek is die beste wat ek doen. No cap en julle weet dit. Okay. Hy is die beste wat hy doen. Ek doen. No cap en julle weet dit. Baas groter as Popeye se arms wat spinach geëet het. Baas groter as Popeye as hy sy spinach geëet het, meen hy, hy raak mos so groot. Au, Blaasie! Popeye se arms wat spinach geëet het. Nee man, ja, die gaan seker kak reaction is van die fucking, ek het dink ek my sound uitgesort, maar anyway. Spinach geëet het. Ek move tussen legends, ek move tussen kings, ek move saam met die youngsters, die Jimmys, Earls en Creams. Nee, kwaai, dit is die waarheid ou. Hy move tussen legends, kings en wat? Legends, ek move tussen kings, ek Kings. move saam met die youngsters, die Jimmys, Earls en Creams. With no team, my broer, Met no team. Hy lieg, hy het 'n team. Hy lieg, maar ek verstaan wat hy sê. Plaasnooi is part van sy team en dan is so 'n ander girlie wat op die gedagte ding is, hy is ook part van die team. Sy lieg Plaasnaar. Maar ek verstaan wat sy mean, ek verstaan wat sy mean. Move tussen kings, ek move saam met die youngsters, die Jimmys, Earls en Creams. With no team, my broer, Madman alone. Die pope like Rome, respect die king op sy troon. Jimmys, Earls en Creams. With no team, my broer, Madman alone. Die pope like Rome, respect die king op sy troon. Okay. Ek verstaan wat hy mean, man. Hy sê hy move alone, man. Hy move alone. Respect the king van Rome. Die pope like Rome, respect die my broer, Madman alone. Die pope like Rome, respect die king op sy troon. Almal respect die king op die pope. En hy is die king op sy troon. Jy sê dit, plaas hier baas, plaas hier baas. Julle wag vir opportunities, wens om in my skoen te wees. Ek ken Hulle wag vir opportunities, wens om sy skoen te wees. Almal wag vir opportunities. Opportunities, wens om in my skoen te wees. Ek ken van humble beginnings, die noodles en die bully bees. Ja, een ding, hy ken van humble beginnings. Want obviously, ons almal ken ons story, ken sy story. Okay. Maar okay, nou nog niemand gedis hier so. Miskien is dit maar net 'n track wat uit is. Ek ken van humble beginnings, die noodles en die bully bees. Skill set increase, ek monopoly property. The skill set increase, sy monopoly properties. Skill set meaning like, soos like almal wat huidiglik op TikTok is. Jy kan sien die content raak beter want hulle leer hoe om editing te doen, maar nie net in TikTok nie, maar omdat ons nog Facebook en TikTok is. Jy kan sien die improvement in almal van editing, van content en almal daai klomp goedes, which is befokkies. Soos ek gesê het, plaas jy het pas, plaas jy het pas. Increase, ek monopoly property. O ja, ek monopoly property. Meaning sy cardboard property, maar dis monopoly is 'n game mos, man. Sy game property. Monopoly property. Die time for jokes is over, ek kom die maand authority. Nee, klas, klas, klas. Ek kom die maand authority. Kwaai plaasie, kwaai plaasie, kwaai plaasie. Ek like it, ek like it, ek like it. Ek like it. Nee, fuck, gee die man sy respect, man. Gee die man sy respect. Anyways, is duiselig eiers en koekies.